Josua het in Josua 24 die volk geroep en hy het vir die volk gesê dat hulle moet besluit wie hulle wil dien. Want op daai stadium het die volk op 'n plek gewees waar hulle afgode gedien het en nie die Here nie. Hulle was op 'n verkeerde weg. Maar hy het dit aan hulle voorgehou, al die groot werke wat God gedoen het vir hulle, en op die einde van die dag het hy vir hulle gesê, julle moet besluit wie julle moet dien, maar ek en my huis, ons kies om die Here te dien. Nou ek wil vanmôre, voordat ek lees, hierdie sê. Mense, in vandag se tyd waarin ons lewe, is dit 'n ding wat uitstaan. Huise wat opgebreek is. Jy weet, vanmôre, vandag, hierdie dag, dit is verseker so, die maklikste uitweg vir 'n gesin, wanneer dinge nie werk nie, is om te skei. Om uit mekaar uit te gaan. En mense, dit is nie die antwoord nie. Ek en jy moet vanmôre weet, Jesus Christus is die antwoord. En as ek en jy op die Here vertrou, te midde van ons omstandighede, kan ek vir u verseker, die Here sal jou huis weer herstel, wanneer ek en jy in lyn kom met God se volmaakte wil. Amen.